vir elke liewe ding is Jesus die antwoord. Vir redding, verlossing, bevrijding, identiteitskrisis, Jesus. Sukkel jy met depressie? Jesus, die krag van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Genade en vrede vir jou van ons Here Jesus Christus. Ek is Frans van die Geseende met die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe en dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Geliefde, ek is baie opgewonde oor 'n nuwe reeks wat ons begin en ek weet dit gaan lewensverrykend wees. Dit gaan openbaring bring en ek is nie alleen nie, ek het 'n gas. Christoffel, baie welkom hier saam met my. Baie dankie François, dit is lekker om weer eens saam met jou op jou program te wees en ja, ek glo ons gaan 'n wonderlike tyd hê. Absoluut, amen. Absoluut. Geliefde, hierdie reeks wat ek met jou gaan behandel is oor leens in die kerk. Kyk, die Bybel praat, of althans Paulus praat, hy sê dat die gemeente is die grondslag van waarheid. Ja. En jy sal verbaas wees as ons, soos wat ons in hierdie reeks beweeg, dat jy gaan sien hoeveel leens eintlik verkondig word vanaf die preekstoel, ja. En dat die majority in die kerk hierdie leens as waarheid aanvaar het. Ja, dit is. En vir die feit dat ons dit as waarheid aanvaar het, maak dit nie dat die leen waar word nie. Amen, amen. Dit is so dat 'n mens iets herhaaldelik kan hoor en dan na 'n tyd begin aanvaar as waarheid, maar dit nie noodwendig die waarheid is nie. Mm-hmm. En ongelukkig, denk ek, dis nie doelbewus so gedoen nie, ja. Maar die oorleweringe, die goed wat ons aan gewoond geraak het, het ons nou as waarheid begin aanvaar, maar ja. Dis nie noodwendige grond in die waarheid nie. So, ek dink dit is wat ons moet doen, dat ons hierdie goed moet expose, ja. En begin wys waar ons, want ons het 'n verkeerde idee van God, ons het 'n verkeerde idee van onsself as gevolg van al hierdie leens. Ja, soos jy sê, ek glo nie 'n prediker staan op en sê ek gaan nou hierdie mense daarom belieg vandag. Ja, ja. Dit is, ek weet die meeste van ons predikers is regtig genuine, maar jy kan genuine in jou belief wees, ja. En toch verkeerd. Amen. So, of ek nou genuine in my belief is, maak het nie dat die, vir die feit dat ek genuine en opreg is, dat die leen 'n waarheid word nie. En een van die waarheid, van die leens wat ons vandag gaan identificeer, God het ons gemaak om hom te dien. Wat sê jy daarvan, Christoffel? Halleluja. Ja, ek dink dit is toch 'n ding waarmee ons groot geraak het, François. Ons het allemaal groot geraak met die idee, ons moet God dien. Mm-hmm. En dis 'n vereiste, dis God wat het vereis van ons. En die diens vir God is so belangrik, ja. Om dit te kan maak, om hemel toe te gaan. En al hierdie type goed waarin ons geglo het. En dis belangrik dat ons weer eens na die skrif gaan kyk en sien wat sê die skrif hoekom God ons gemaak het. Ja. Sodat ons die waarheid agter dit kan sien. En dit is so ongelukkig dat die skrif nie sê dat God ons gemaak het om hom te dien nie. Amen, amen. Ek dink een van die redes hoekom ons aanvaar dat God ons gemaak het om hom te dien, is oorlewering 1. Ja. En dan ook 'n verkeerde beeld van wie God is. So as jy nie weet wie God is nie, dan kan jy op God iets reflekteer wat nie eintlik wie hy is nie. Ja. Jy sê dis God en op grond van wie hy is, moet ons nou respond. Want vra jy vir mense, gee vir my 'n woord of 'n paar woorde as jy dink aan God. Gewoonlik dink mense aan skepper, iemand ver, iemand wat ek moet aanbid. Baie mense het 'n verskriklike verkeerde beeld van God. Hy is hierdie wrede God. So mense het sekere woorde wat hulle aan God koppel. En dis nie noodwendig dit wat God aan ons geopenbaar het, ja. Wat mense aan hom koppel nie. Ek dink aan die boek van Handelinge, nou, terwyl ek hier sit, daar was 'n man wat Jesus Christus gepreek het. Die Bybel sê hy was kragtig in die skrifte, mm-hmm. En het die mense oortuig omtrent Jesus Christus. Ja. Maar toe hulle by hom kom, toe sien hulle maar hierdie man, sy, hy is nog nie, hy het nie die volle waarheid nie. Ja. So dat hom een kant gevat en hom meer akkuraat geleer. Mm-hmm. So
Die goed wat hij omtrent Jesus was volgens sy oortuiging die rechte goed. Ja. Maar hij het nie die rechte goed geleer nie, want hy het dit nog nie verstaan nie. Mm-hmm. So dit was nodig voor hom om te leer. En so moet ons ook die skrifte weer gaan onderzoeken en die waarheid omtrent wie God is. Mm-hmm. En al die dinge discover, zodat ons kan weet wat is die waarheid, meer akkuraat. Akkuraat, amen. Genesis 1 vers 1, kom ons gaan, kyk nie. Die Bijbel sê, in die begin het God die hemel en die aarde gemaakt. Nou hierdie woordje God is Elohim in die Hebreeu tekst. En Elohim is een meervoudsvorm. Ja. En dis waar ons sien wie God eindelijk is als die Vader, die Seun en die Heilige Geest. So voor God geskep het, is hy Vader, Seun en Heilige Geest. En Johannes het hierdie openbaring, hy sê God as Vader, Seun en Heilige Geest is liefde. So voor jy aan God kan dink as 'n skepper, moet jy aan God dink as 'n liefdevolle Vader en jy moet verhouding by God inbring. Ja. Ja. God is die ewige drie eenheid. Amen. En as ons daarna verwys, praat ons van dis 'n fellowship. Yes, sir. Dis 'n ewige fellowship van die Godheid. So God in sy liefde het die mens gemaakt. Ja. En die mens is een uitvloeisel van die liefde om deel te hê in die fellowship. Amen. Daar kom die diens betrokken. Glad nie. Dit is deel van die fellowship. Een mens het die verhouding met jou slaaf nie. Jy het verhouding met jou huisgenote, met jou kinders. En dit is wat God ons gemaakt het, om saam met hom fellowship te maak. So die Elohim aan die begin, yes, sir, was in fellowship, coexisting, amen, eternal fellowship with one another. Ja. En hy het gesê, laat ons mens maak. Yes, sir. Ja. Beloved, en as jy verstaan, soos wat ons sê, God, wat die Vader, die Seun en die Heilige Geest is, wat in 'n ewige liefdesverhouding is, ja. En in hierdie liefdesverhouding is daar waardering. In hierdie liefdesverhouding is daar, dat liefde wat vloei, daar is respect, die Vader het waardering vir die Seun waardering vir die Heilige Geest, en so is daar een liefdesband wat vloei. En nou sê hierdie liefde, ja, kom ons maak mens. Halleluja. In ons gelijkenis en na ons beeld. Ja. So hierdie God dink nie aan 'n minderwaardige wese wat hy wil maak nie, want liefde is uit en uit daaruit om te gee. Ja. Liefde se eerste ding is nie ontvang nie, is nie gee my nie, maar liefde sê, kyk, ek wil gee. Franso, jy die, sal ek sê, die spyker op die kop geslaan. Die skrif sê Genesis 1:26, ek gaan dit nou lees. En God het gesê, laat ons mense maak. Ja. Na ons beeld, na ons gelykenis. Yes. So, hy het nie gesê, kom ons maak mense wat ons kan aanbid nie. Wat ons lof kan besing nie. Wat voor ons gaan neerbuig en ons aanbid, sodat ons kan lekker voel oor onsself. God het nie 'n behoefte aan aanbidding. Ek dink dit is een van die dinge wat ons moet regtig regkry in ons koppe. Ja. God is nie 'n tiran wat daar sit en ons aanbidding nodig het en dan vir ons reward op grond van hoe goed ons aanbid het. Ja. En dit is die beeld wat religion vir ons geskep het. Godsdienst het hierdie beeld geskep. Jy aanbid God en dan kry jy 'n reward op grond van jou mooi performance. So jy sing jou beste lied vir God, jy bid jou meeste ure, jy vas as dit nodig is, jy martel jou vir hierdie God. En dan gaan hy jou reward as hy happy is met jou opoffering wat jy gemaakt het. Maar God het nie dit in gedagte gehad. He. Hy het gesê, laat ons mens maak na ons beeld. Yes, sir. Wat soos ons is. Wat na ons gelykenis is. So as ons praat van gelykenis, praat ons ook van gelyk aan. Ja. En ek dink dit is iets wat godsdienst baie swaar slik. Maar God het nie mense gemaakt om minderwaardig te wees dan hom. Kom, maar stel het so. God het nie mense gemaakt om op te kyk na hom nie. Maar wat hom in die oog kan kyk. Ja, dat is een powerful ding. Ja. Nou, die is vir religion baie, baie gevaarlik. Ja. Want hulle kan nie glo
dat God iemand maakt in wat jy, soos jy nou sê, om op te kyk na hom nie, ja. Maar wel in die oë te kyk. Ja. Want as jy die verhouding tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees verstaan, dan weet jy, dis nie dat iemand minder waardig is. Ja. Ek dink mense het hierdie idee, God die Vader is die big shot. Jesus Christus is minder as hy. Ja. En die Heilige Gees is maar net hier minder waardig. Die derde persoon, so is 1, 2, 3. Maar hulle verstaan nie die ewigheid en die gelykheid van die Vader, die Seun en die Heilige Gees nie. En hierdie ding moet ons beklemtoon. Ja. Dis liefde wat praat. Ja. En liefde sê, kykie, ons gaan mense maak. Ja. Na ons beeld, na ons gelykenis. En hierdie mense gaan deel in hierdie liefdesverhouding. Ja. Waar ons na mekaar kyk en hierdie fellowship geniet, waar hulle my lewe ervaar. Niks met diens te doen nie. Ja. Dit is die hart van God vir ons. Amen, amen. En daarom, toe God sê, laat ons mens maak, na ons beeld, na ons gelykenis, was het om te functioneer soos ons. Ja. En waar die Godheid geen competitie het nie. Nie een minder en een meer het nie. Maar die fellowship, wat liefde, share met een die ander, het God mens by dit in betrek. En ja. Jesus Christus is die afdruksel daarvan, of die uitbeelding daarvan, waar Jesus Christus as mens aan die rechterhand van die Vader sit. Nie op een laarstoelie, maar aan die rechterhand van die Vader sit. En dit is waar God mens gesit het, aan sy rechterhand, saam met hom. Dit is wat God in gedachte gehad het, toe hy mens maak. Ja. Kijk nie, die Johannes hoofstuk 5, nie. Jesus praat hier van vers 16. Hy het nou iemand gesond gemaakt en nou is die Jode gewoonlik kwaad van. Nou sê vers 16 sê, en hieroor het die Jode Jesus vervolg en probeer om hom dood te maak, omdat hy dit op die Sabbat gedoen het, hierdie man gesond gemaakt het. En Jesus het hulle geantwoord, my Vader werk tot nou toe en ek werk ook. Hieroor het die Jode toe nog meer probeer om hom dood te maak, omdat hy nie alleen die Sabbat gebreek het nie, maar ook God sy eie Vader genoem het en hom met God gelykgestel het. Dis eintlik wat ons in Genesis 1:26 sien. En Jesus het ons kom wys die oorspronkelike idee van God gemanifesteer op die aarde, dat ons in hierdie eenheid met die Vader beweeg, en waar ons kan sê, Vader en die Jode verstaan, as jy God Vader noem, dan maak jy jou gelyk aan die Here. Ja. En die is a powerful ding, want religion het die mens hierdie pateet kom maak, en God die behoeftige veranbidding. Ja, en dit is wat God weer eens in Genesis sê, laat ons mens maak, na ons beeld, na ons gelykenis, en laat hulle heers. Amen. So, baie lees daar in die religious concept, dat laat hulle ons aanbid, laat hulle voor ons neerbuig, laat hulle ons lof besing, maar eindelijk sê God, laat hulle heers. Amen. Ek dink dat is iets wat die mensdom nog nie besef het, dat God mens gemaakt het om te heers. Soos God heers, na ons gelykenis, na ons beeld. En dit is wat God in gedachte gaat, het nie aanbidding nie, maar iemand wat saam met hom kan heers. Yes, iemand wat die lewe kan deel. Dis is een man en een vrou wat sê, kom ons het kinders. Ja. En hulle maak nie die kinders, sodat die kinders die kombuis kan skoon, as jy een dame is, die kombuis kan skoon maak, as jy een seun is, sodat jy in die tuin kan werk en die kar kan was. Alhoewel jy in die tuin werk, die kar was en skorrelgoed skoon maak en al hierdie goed te doen, is die idee nie, jy wil kinders hê, sodat die kinders kan dien. Ja. Maar die kinders is een uitvloeisel van die liefde wat daar is tussen een man en een vrou. En hierdie in die skepping van die mens is die uitvloeisel tussen die Vader, die Seun en die Heilige Gees, sodat daar mense kan wees, wat gelyk aan hulle kan wees, en hierdie heerlikheid kan deel. Halleluja. En in die Nieuwe Testament lees ons, Handelinge 17 vers 24, sê die God wat die wereld gemaakt het,
wat ons nou van gepraat het. Yes, sir. Wat aan die begin, die Elohim, wat die wereld gemaakt het, en alles wat daarin is. Hy wat Here van hemel en aarde is, woon nie in tempels met hande gemaakt nie. Ook word hy nie door mense hande gedien, as hy aan iets behoefte het. Halleluja. Godsdienst het God een behoeftige persoon gemaakt. En hy neet ons aanbidding. Ons moet hom lof, prijs en eer gee. En dan nog bijgesit, ons gaan hom verewig. gaan ons in lof besing. En dat is die idee wat God sê. So, verewig gaan die mens hierdie onderdaan wees. Wat opkyk na God en voor sy troon neerbuig. En ons is nie waardig nie, maar ons sing die lof van hom wat alleen waardig is. Ons weet God is groot, ons aanbid God vir sy grootheid, ons neem niks van God weg nie. Maar ek dink godsdienst neem van God weg, deur te dink God het 'n behoefte aan ons aanbidding. En hy sê, maar hy het aan niks behoefte nie, omdat hy self aan almal lewe en asem en alles gee. Halleluja. So God neem niks, in feit, God share wat hy het met almal. Absoluut, absoluut. Weet jy, jy moet die volgende doen. En soos wat ons hierdie reeks aangaan, sal jy sien ons identificeer sekere goed. Maar jy moet die volgende doen. Jy moet, wanneer jy dink aan God, moet jy dink aan liefde. En wanneer jy dink aan liefde, dan gaan diens nie 'n plig word nie. Ja. En nie 'n moed word nie. Maar diens word 'n respons van wat jy toon aan liefde. Amen. Dis nie liefde wat het van jou demand nie. Ja. Ek sê gewoonlik, jy moet, soos ek sê, jy moet dink aan God as liefde. Dink aan 'n vader. 'N vader het nie kinders, sodat sy kinders hom kan dien, ja, of aanbid nie. 'N man het nie 'n vrou, sodat die vrou tot sy diens kan wees, en hom kan aanbid nie. 'N man trou vir liefde. Ouers het kinders as gevolg van liefde. En liefde moet die een ding wees wat jy aan God koppel. Ja. Jy moet al die ander goed uithaal. Haal Skepper uit. Ja. Hy is Skepper en ons gaan sien hoekom het hy geskep. Hy is die ewige en hy is al hierdie wonderlike goed. Wonderbare raadsman, sterke God, ewige Vader. Amen. Vredevors. So die wonderbare raadsman, die sterke God, is die ewige Vader. Amen. Hy is die vredevors en ewige Vader is wat jy moet sien en al die ander goed vloei vanuit die ewige liefde van die Vader vir die mens. Franso, jy het gesê God is liefde. En jy het natuurlijk Johannes gekoteer. Ja. Nou Johannes sê, ons het lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Ja. Nou, godsdienst het die cycle andersom. Vir godsdienst is het, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, siel, gees en lichaam, en dan sal hy jou lief hê. Ja. Maar, as jy die waarheid betrag, kom jy tot die ontdekking, dat God het my eerste lief gehad. En omdat hy my eerste lief gehad het, is my liefde nou een respons. Ja. Is 'n waardering. Nie ek moet hom lief het nie, ek het hom lief, ja, omdat hy my lief gehad het. God het sy liefde aan my bewys. En liefde het die ding dat as jy liefde begin begryp, as jy besef hoe jy lief, dat iemand jou so lief het, gaan jou hart vanself op. Ja. Is nie 'n forceer nie. Jou hart gaan vanself op en jy kan nie help as om met liefde te respond teenoor liefde nie. En dit is wat gebeur wanneer jy tot die ontdekking kom dat God liefde is. En dis hoekom Paulus ook bid dat ons die breedte en die diepte en God se liefde leer ken. Yes, dat ons kan weet hoe breed, hoe hoog die lied wat ons gesing het, you can't get around it. Ja. Dat ons weet, you can't get around it. Amen. En so respond tot God se liefde. En weet, ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Halleluja. Kyk gou hierso, ons het baie min tyd en ons gaan volgende week verder, maar Openbaring 4 vers 11, kom ek lees, vers 11, dis 'n lied wat gesing word. U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want u het alles geskape, en deur u wil bestaan hulle, en is hulle geskape. Nou die woordjie wil, is God se plesier. Amen. So ek gaan lees,
U het alles geskapen en dier u plezier, dier u vreugde bestaan hulle en is hulle geskapen. Nou, als je nie God ken nie, dan denk je God het iets geskapen en die ding moet hom nou plezier verskaf. Ja. So dit moet iets doen en op grond van dit wat het gaan doen, gaan God plezier krijgen. Ja. Maar weet je wat is liefdese plezier? Liefdese plezier is om homself te geven. Amen. Dis nie vir liefde een plezier dat jij moet gee, eerst te gee nie. Mm. Maar liefde se plezier is om te gee. Amen. En dit is hoekom God jou gemaakt het, dat hy homself aan jou kan gee en tot jou kan, as ek het so kan sê, tot jou diens kan wees en jylle in hierdie liefdesverhouding verewig kan wees. Ek dink mense het dit ontdek wat begin die joy van giving ervaar het. Ja, ja. Daar is een ding wat gebeur binnen in jou wanneer jy onvoorwaardelijk begin gee. Mm-hmm. Die liefde, die lekker gevoel. So die lekker gevoel is nie wanneer jy ontvang nie, maar die lekker gevoel is wanneer jy gee. Voor God is het lekker om te gee. Dis ook om God kon sê, dat is meer blessed om te gee as om te ontvang. Ja. Want God is een gever. Mm-hmm. En God, en wanneer jy hierdie liefde van God ontdek, mm-hmm. en jy begin jy ontdek, maar ek is in Godse beeld gemaakt. Yes, ek is soos hy. En jy gee vrywillig. Mm-hmm. Jy gee uit liefde uit. En dis asof het iets binnen in jou groei. Mm-hmm. Ek denk baie mense het dit al ontdek al, dat hulle weet dat liefde het die respons, wanneer jy in liefde gee, begin jy beter voel oor jouself. Jy begin beter voel oor ander mense. Mm-hmm. Dit is net die onvoorwaardelike grootheid van die liefde, wat alles oortref. Ons sluit af met hierdie gedachte. Ons gaan volgende week verder. Lukas hoofstuk 12, sê die Here, moenie vrees nie klein kindertjie, want julle vader het een welbeha. Amen. Daarin gehad, om aan julle die koninkryk te gee. Hey, dis hoekom God jou gemaakt het. God het gesê, ek is so baie. Mm. Ek gaan mense maak, ja, wat in die baie van wie ek is, kan deel. Halleluja. Ek is so oorvloedig. Ek gaan mense maak, wat in hierdie oorvloed kan deel. Die onuitputlike. Hey, die onuitputlike sê, ek is so onuitputlik. Kom, ek maak iemand wat kan deel in hierdie onuitputlike. En dis hoekom jy gemaakt is. Amen. Nie om God iets te gee nie, ja, maar die onuitputlike, die ewige Vader sê, I'm going to share love, amen, with you. You are not made to praise him. Hmm. You are made to be in union, yeah, with him. Amen. And experience his glorious love. Geliefde, jy moet volgende week inskakel. Dan gaan ons verder praat. Dat jy nie gemaakt is om God te dien nie, hmm, maar vir 'n liefdesverhouding met die Vader. Seën vir jou. Christopher? Baie dankie, Frans. Seën vir jou. Blessings, blessings, blessings.